Hoe is Krag Apie gebore? So 6 jaar terug het ek deur 'n egskeiding gegaan wat die moeilikste ding is waartoe ek in my lewe nog is. En in die proses het ek so 'n bietjie touch verloor met wie ek is, wat ek doen en wat my waardes is ewen. En ek het eendag gaan sit en dink, okay, kom ek vat net weer 'n bietjie stok van alles wat ek doen, wie ek is. En onder andere het ek op die woord Krag Apie afgekom. En dit is iets wat mense my nog my hele lewe noem, aangesien ek 'n powerlifter is, 'n bodybuilder. Ek het al verskillende vorme van martial arts gedoen, karate, stoei, kickboxing. So Krag Apie het ek al baie gehoor. Ek dink ek wil net weer 'n bietjie myself own. Wie ek is, wat ek doen. Ek soek 'n T-shirt waarop Krag Apie staan. En dis hoe dit eintlik begin het as 'n joke, verstaan? Ek net dit is so it's a story about accepting yourself and appreciating yourself for who you are. En dis hoe dit begin het. En binne 6 jaar het die woord Krag Apie en die naam Krag Apie van die klere brand die gym se naam ver verby gegroei, want dit was altyd was ons DFC en mense het nie meer na ons verwys as DFC nie, hulle het na ons verwys as daar by Krag Apie, Krag Apie se gym, Krag Apie, hulle het my Krag Apie genoem al hoe meer en meer en toe sê ek net maar ons moet die gym se naam ook verander na Krag Apie toe. So die woord Krag Apie beteken is 'n sterk persoon wat weet wie hy is en wat sy waardes is en nie bang is om dit toe te eien aan homself nie. So Hendri, wat is jou grootste prestasies? So ek het eintlik op skool al uitgeblink in individuele sporte, veral soos karate waarin ek ook provinsiale klere gekry het, vrystaat klere in ring contact fighting art. Ek het beklei in die kruit ook. En dan verder op hoërskool het ek rugby gespeel. Ek het dit gespeel en ek was kaptein van my span. Dit was lekker. En dan ook na skool toe ek begin powerlifting doen. Ek het vrystaat klere in powerlifting gekry net na my eerste jaar wat ek powerlifting gedoen het. Dan 'n groot accomplishment vir my is dan om as coach te kon help. Ek het so 14 ouens gehelp om ook vrystaat klere te kry in powerlifting en ek het 2 springbokke opgelei wat toe baie competitive geword het in powerlifting. So dis vir my lekker, ek dink dis vir my 'n groter accomplishment om 'n verskil in ander mense se lewe te maak eerder as my eie accomplishments. Wat besigheid betref, ja, om in 2010 die gym te kon koop was vir my groot blessing en dit is net die genade van die Here Jesus. Ek kan nie eer vat vir dit nie. Dit is wat hy wou doen deur my. En dan iets waarop ek ook trots is in 2016 het ek die biosignature kursus in Amerika gaan doen. Vandag is ek nog steeds die enigste biosignature practitioner in Suid-Afrika. Sover ek weet het niemand anders van Suid-Afrika al daai kursus gaan doen nie. So ja, ek kan my meer uitvra dit as jy my DM later. En dan verder in besigheid nog, ja, ons Krag Apie trailer is 'n lekker ene. Dit is ons is ook die enigste gym in Suid-Afrika wat 'n mobile fitness facility het waarvan ek weet wat uitgaan na die gemeenskap toe en training, outdoor training gee op verskillende areas. So ja, dis ook 'n lekker ene. Hendri, wat is jou grootste mislukkings? O, gats. Okay, so definitief na skool het ek gaan swat. Ek het 3D animation gaan swat en op daai stadium het ek nie 'n verhouding met Jesus gehad nie. Ek was nog 'n heiden en ek het baie geparty. Baie gedrink, verkeerde goed betrokke gewees en regtig net met die verkeerde crowd mense uitgehang en my studies gedryf. So my pa was kwaad vir my gewees en ja, so ek het my eerste jaar regtig 'n goeie geleentheid wat ek gehad het weggegooi. En ja, dit is hoe ek toe by die gym opgeëindig het en in 2005 vir 'n klein salaris by die gym begin werk het. En dan die tweede een is
my egskeiding in 2016. Ja, so dit was taf. Ja, ek dink niemand trou ooit om te skei nie. Dit is nie iets wat 'n mens beplan nie, maar ja, dit is deel van die lewe en dit maak seer, maar ja, soos daardeur, ons het baie geleer uit dit uit. Ja, dis my volgende vraag. Wat het jy geleer uit jou beskikkings? So uit die eerste een om nie my studies deur te gemaak het nie, het ek geleer om regtig elke geleentheid wat die lewe jou bied met al twee hande vas te gryp. En ek dink vir die res van my lewe wou ek eintlik dit opmaak aan my pa. So vir my om 'n sukses van my lewe te kon maak en met dankbaarheid te sit waar ek vandag sit hierso in my eie gym is regtig my manier om vir my pa jammer te kon sê. Jammer dat ek sy geld gemors het in my eerste jaar, maar terselfdertyd kon ek teruggee deur vandag suksesvol te wees. En ja, dan uit die egskeiding uit, ek het geleer hoe om 'n positiewe mindset te kweek. Dit is die belangrikste les wat ek daai kon vat, want as ek nie deur daai tribulation gegaan het vir 'n jaar en 'n half waar ek eintlik konstant aan negativiteit gedink het vir 'n jaar en 'n half nie, sou ek nooit daai mindset shift kon maak om my gedagtes van negatief na positief toe oor te skakel nie. Ja, en vandag het ek 'n groot platform waar ek met duisende mense praat oor hoe om 'n positiewe mindset te kweek. So dit is my amazing les wat ek in die middel van daai storm geleer het. En dan die derde les wat ek geleer het, was so net voor ek kon kwalifiseer om springbokklere te kry in powerlifting, toe skeer ek my hamstring tendon hier agter, het so lekker gat ingehaat. En ja, van toe af was my powerlifting net nie weer op dieselfde standaard nie. Dus ek kom toe later oorgegaan het bodybuilding toe. Maar daar het ek geleer om jou fondasie op niks anders te bou as op Jesus Christus nie. Want in 2006 het ek so 'n ego gehad rondom my oor hierdie powerlifter en ek het my identiteit op powerlifting gebou. En ek dink dis hoekom die Here dit van my weggevat het en dit is wat ek daar geleer het om my identiteit op niks anders as op Jesus Christus te bou nie. So ek is bly oor daai les ook. Okay, so Hendri, as jy nou moet Krag Apie definieer, wat beteken dit om 'n Krag Apie te wees? Okay, so die woord Krag Apie is hierdie lekker van Afrikaanse woord. It's lighthearted en dit is pret. Dit is 'n lekker sterk woord, maar dit vat nie die lewe te ernstig op nie. Maar dit is wat die woord self is. Maar met dit wat ons in die gym doen en dit wat ons uitleef, is regtig ons slogan is 'n gesonde liggaam, siel en gees, of wees sterk in liggaam, siel en gees. En dit is wat die woord Krag Apie beteken. So Krag Apie is nie net hierdie dom muscle junkie wat hier in die gym oefen nie. Dis iemand wat regtig sy liggaam 'n prioriteit maak, sy geestestoestand 'n prioriteit maak en sy verhouding met Jesus Christus 'n prioriteit maak. So vir my om 'n Krag Apie te wees is iemand wat gesond is, gelukkig is, positief is oor die lewe en 'n positiewe lewensuitkyk het en 'n verhouding met Jesus het. Dit is wat ek ook van my staf verwag, dit is wat ons almal uitleef en dit is wat ons kliënte so geniet. En dit is wat Krag Apie Gym regtig anders maak, is 'n habitat vir groei in liggaam, siel en gees.